Ons gaan nou die wet van vraag voorstel deur middel van 'n vraagskedule en dan deur middel van 'n vraagkromme. Nou, ons gaan baie kromme trek in hierdie kursus. En die beste manier om 'n kromme te leer trek is om dit fisies te doen. Deur gebruik te maak van pen en papier. En kom nou reeds van dag 1 af in die gewoonte. As ons met grafieke werk, kry pen en papier, sit by, let op. Elke stap in die begin gaan dit maar baie verveelig wees en so aan, maar bemeester die tegniek, maak dit deel van jou ekonomie modellering. Kom ons gaan kyk 'n bietjie die vraagskedule en die vraagkromme.